Hi, baie welkom by vandag se bespreking van ons les saam met SSL. Ons kyk die kwartaal na die boek van die Psalms en ons is die week by les 3. Die Here is koning. Ons geheue teksvers vind ons in Psalm 93 vers 1. En hierdie week memoriseer ons dan die volgende. Die Here is koning, hy is met hoogheid bekleed. Die Here is bekleed, hy het hom met sterkte gegord. Ook staan die wereld vast, sodat dit nie wankel nie. Ek lees weer, dit is Psalm 93 vers 1. Die Here is koning, hy is met hoogheid bekleed. Die Here is bekleed, hy het hom met sterkte gegord. Ook staan die wereld vast, dat dit nie wankel nie. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om u woord te open en daaruit te leer. Mag u ons asseblief soos altyd seën in u woord, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy ons inskakel vir vandag se les. Ek wil net baie dankie sê aan Tina Steyn en Marlyne van Heerden wat my help met die lesse in PDF om dit te hersien waar daar foute is met die verse veral in die Psalms. En dan ook dit moontlik maak dat wanneer ons in die PDF op 'n teksvers klik, dat ons die teksvers sommer reg daarso van die PDF af kan lees. Sou u belangstel, ek plaas dit elke week nou op ons WhatsApp audio groep. As u dit gemis het, stuur vir my 'n e-pos na sabbatskoolles@gmail.com en ek sal vir u dan dit ook daar stuur. Kom ons gaan na vandag se les toe. Woensdag 17 Januarie. Voortdurend gedagtig aan sy verbond. Hier is 'n belangrike vraag wat gevra word hierso by hierso in die begin van die les. En dit vra die tema van God se oordeel lei tot 'n uiters belangrike vraag. Hoe kan sy volk te midde van hierdie oordeel gemoedsrus in hom as ook verlossingssekerheid hê? En dit is 'n baie belangrike vraag. Hoe weet ons dat ons in die oordeel gevrywaar gaan wees? Psalm 25 stel het so mooi. Ek lees het vir ons. Dis Psalm 25 vers 8 tot 11. Die Here is goed en reg. Daarom sal hy sondaars leer aangaande die weg. Hy sal die ootmoediges lei in die reg en die ootmoediges sy weg leer. Al die paai van die Here is groentierenheid en trou vir die wat sy verbond en sy getuienis bewaar. Om u naam ontwil, Here, vergeef my ongeregtigheid, want dit is groot. En dit is die geheim. Die Here vergewe ons, wanneer ons na hom toe kom in berou, en sy bloed bedek ons. Soos wat ons lees in 1 Johannes 1 vers 9, hy is getrou om ons die sondes te vergewe, en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Die oordeele van God, is omdat hy lief is vir ons. Kyk hoe sê die lesie dit. God gee sy oordele om die mense terug op die regte pad te bring en of hulle te wys dat hy omgee. Kyk Psalm 94 vers 8 tot 15, dit lees. Let op, o onverstandiges onder die volk, en julle dwaase, wanneer sal julle verstandig word? So hy wat die oor plant nie hoor nie, of hy wat die oog formeer nie sien nie, so hy wat die nasies tugtig nie straf nie, hy wat die mens kennis leer, die Here ken die gedagtes van die mense, dat hulle nietigheid is. Wel gelukzalig is die man, o Here, wat u onderrig en wat u leer uit u wet, om hom rus te gee van die dag van teespoed, totdat die kuil vir die goddelose gegrawe word, want die Here sal sy volk nie verwerp en sal sy erfdeel nie verlaat nie, want die regspraak sal terugkeer tot geregtigheid en al die opregtes van hart sal dit volg. Die les vra ons om kyk na Psalm 105, is 'n lang psalm. Ons gaan nou nie die hele psalm deurlees nie, maar hierdie psalm herhaal God se dade met die Israeliete, waar God vir Moses geroep het en die volk uitgered het uit Egipte land, uit slavernij uit. En hoe hy dit gedoen het deur wondertekens, hulle toe na die beloofde land gebring het, en sy beskerming in die beloofde land. Psalm 105 vers 12 tot 15 sê dit ook so baie mooi. Dit sê, toe hulle min mense was, min en vreemdelinge daarin, en hulle getrek het van nasie tot nasie en van die een koninkryk na die ander volk, het hy geen mens toegelaat om hulle te verdruk nie, en ook het hy konings om hulle ontwil gestraf en gesê, raak my gesaldes nie aan, en doen my profete geen kwaad nie. Die Here het hulle ook vermenigvuldig, en in hulle daaglikse behoeftes voorsien,
soos ons ook lees Psalm 105 vers 39 tot 41. Hy het 'n wolk uitgebrei as bedekking en vuur om die nacht te verlig. Hy het gebid, toe laat hy kwartels kom en hy het hulle versadig met hemelbrood. Hy het 'n rots oopgemaak en waters het gevloei, dat het geloop deur die dorplekke, 'n rivier. Wanneer die Bybel praat van God wat sy verbond onthou, is het meer as net intellektuele besef, maar dit beteken dat God daadwerklik optree, soos ons sien in Genesis 8 vers 1, wat lees, en God het gedink aan Noag en aan al die wilde diere en al die vee wat saam met hom in die ark was, en God het 'n wind oor die aarde laat waai, sodat die waters sak. Net so moet ons dan ook, wanneer ons ook dink, of onthou, al Godse wondertekens aan ons, hoe moet ons optrede wees, tot eer van die Here? En hoe is dit? Deur aan Godse gebooie gehoorsaam te wees. Ons lees in Psalm 78 vers 5 tot 7, Hy toch het getuienis opgerig in Jakob en een wet gegee aan Israel, wat hy ons vaders beveel het, om dit aan hulle kinders bekend te maak, sodat die volgende geslag dit kan weet en die kinders wat gebore word, dat hulle kan opstaan en vertel aan hulle kinders, en hulle vertroue op God kan stel en die dade van God nie vergeet nie, maar sy gebooie bewaar. Ons lees ook in Psalm 105 vers 45, dat hulle sy insettinge kan onderhou en sy wette bewaar. Halleluja! Ons moet ook ander nasies leer van die Here, getuienisse wees vir hulle, soos ons lees in Psalm 105 vers 1 en 2, Loof die Here, roep sy naam aan, maak onder die volke sy dade bekend, sing psalm, sing tot sy eer, spreek van al sy wonders. En so word ons geroep om ook Godse wonders in ons lewens te deel met ander, want is Godse begeerte dat allemaal moet deel word van sy verbondsvolk. Godse verbondsbelofte aan Israel van ouds is iets waar een moderne gelowiges steeds deel kan hê. Wat het ons in Jesus, wat hierdie verbond steeds een werklikheid maak? Galasiërs 3 vers 26 tot 29. Want julle is allemaal kinders van God deur die geloof in Christus Jesus. Want julle allemaal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus bekleed. Daar is nie meer Jood of Griek nie, daar is nie meer slaaf of vryman nie, daar is nie meer man en vrou nie, want julle is allemaal een in Christus Jesus. As julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham en volgens die belofte, erfgename. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot eer, dat ons erfgename kan wees, mede erfgename, saam met ons vader Abraham, saam met die heiliges, saam met koning David, saam met Paulus, dat ons deel is van u gesin, deel is, Here, van u verbondsvolk. Here, ons is so onwaardig, maar Jesus se bloed is vir ons gestort, omdat u vir ons lief is, omdat u die sondaars wil red. Here, ons loof en ons prys u daarvoor, dat ons sekerheid kan hê, dat Jesus se offer is genoeg. Ons dankie, Here, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.